1 Samuel 17 vers 31 tot 37. Die woorde wat Dawid gesê het rugbaar geword. Die manskappe het dit vir Saul vertel en hy het hom laat haal. 'n Mens moenie oor hom moedeloos word nie, sê Dawid toe vir Saul. Ek sal gaan en teen hierdie Filistyn veg. Maar Saul sê vir Dawid, jy kan nie teen hierdie Filistyn gaan veg nie, want jy is jonk en hy is 'n vegter van kindsbeen af. Toe sê Dawid vir Saul, as ek die klein vee vir my pa oppas, en daar kom 'n leeu of 'n beer en dra 'n lam weg uit die kudde, gaan ek agter hom aan en ek slaan hom dood en red die lam uit sy bek. As hy op my afstorm, gryp ek hom aan sy baard en slaan hom dood. Ek het die leeu en ook die beer doodgeslaan en nie die heiden nie, die Filistyn sal soos hulle word, want hy het die linies van die lewende God verkleineer. Verder het Dawid gesê, die Here wat my gered het uit die klauwe van die leeu en uit die klauwe van die beer, hy sal my red uit die mag van hierdie Filistyn. Toe sê Saul vir Dawid, gaan en mag die Here by jou wees. Hier in 1 Samuel 17 lees ons die ongelooflike aangrypende verhaal van Dawid en Goliat. Die gebeurtenis wat Dawid bekend gemaak het, wat Dawid op die map geplaas het, wil mens amper sê. Die leermag van die Filistyne en die leermag van die Israeliete is teenoor mekaar opgestel. Hulle is gereed om mekaar aan te val en elke dag dan kom hulle uit en dan skree hulle oorlogskrete vir mekaar. Maar dan kom die Filistynse reus Goliat en dan kom verkleineer hy die Israeliete. En dan sê hy, kom, julle is moskamptig dapper, kom kyk of julle my kan verslaan. As julle my kan wen, dan sal ons almal julle slawe word. Maar as ek julle beste vegter verslaan, dan moet julle ons slawe word. En die Israeliete is bang, hulle broeke bewe. En dan kom Dawid aan. Hy is 'n skaapwagter, hy is 'n jong sedetiener. Hy is nog nie oud genoeg om 'n soldaat te wees nie. Maar hy sien wat gebeur en hy is verontwaardig daaroor. En hy vra maar, wat gaan dan? Hoekom laat julle hierdie Goliat net so aangaan? Doen iets aan die saak. Maar almal is te bang. En dan hoor koning Saul dat Dawid uitvra oor wat gaan gebeur met die persoon wat hierdie Goliat verslaan. En Saul laat roep vir Dawid, want almal praat daarvan. En is so mooi hoe hierdie jong man, Dawid, vir die koning Saul troos en vir hom sê, moenie oor hom moedeloos raak nie. Ek sal gaan en teen hierdie Filistyn gaan veg. En dan probeer Saul keer, hy sê, maar jy kan nie teen hierdie Filistyn gaan veg nie, jy is jonk, hy is 'n vegter van kindsbeen af, hy gaan jou doodmaak. Maar Dawid is nie bang nie, en Dawid getuig, hy sê, nee, ek sal agter hom aangaan, ek is gewoond as ek skape oppas en daar kom 'n leeu of 'n beer wat 'n lam wegdra, dan gaan ek agter daai leeu aan of hy agter daai beer aan en ek maak hulle dood, ek kry die lam terug, en as hulle op my afstorm, gryp ek hulle aan hulle baard. Ek is nie bang vir 'n leeu en 'n beer nie. Hoekom nie? Want God is met my. Dit weet ek. Die Here wat my gered het uit die klauwe van 'n leeu en uit die klauwe van 'n beer, hy sal my ook red uit die mag van hierdie Filistyn. Dawid vertrou die Here. Daarom glo ek, sê die Bybel vir ons, is Dawid 'n man na God se hart. Want Dawid is iemand wat die Here God vertrou. Hy weet, hy het ervaring daarvan, dat God betroubaar is. Maak nie saak wat die omstandigheid is nie. Maak nie saak hoe groot die reus is wat voor hom staan nie. Hy weet, God sal hierdie reus verslaan. Hy moet maar net betroubaar wees en hy moet maar net doen wat die Here vir hom sê. En nou weet julle hoe dit geëindig het, né? Dawid het 5 klippies opgetel, het sy slingervel gevat en hy het die reus Goliat doodgemaak. Ek is seker van jy het nog nie voor 'n fisiese Goliat te staan gekom nie. Maar jy het ook jou krisis. Jy het ook al reuse voor jou gehad. Dalk het jy nou 'n reus voor jou en jy weet nie watter kant toe nie. Vertrou die Here. Vertrou die Here wat met Dawid was, dat hy ook met jou sal wees. En stap uit in geloof en verslaan die vyand, want God is met ons. En soos Dawid gesê het, kan ons ook sê, die Here wat my gered het uit die klauwe van 'n leeu en uit die klauwe van 'n beer, die Here wat my in die verlede gered het, hy sal my ook hierdie keer red. Hy sal my nie nou in die steek laat nie. Dankie Here. Dankie dat U getrou is. Dankie dat U betroubaar is en dat ek U kan vertrou met my lewe. U ken my situasie, U ken my omstandighede. Help my om dapper te wees, so dapper soos wat Dawid was toe hy teen Goliat gaan veg het. En gee vir my die moed en die krag en die deursettingsvermoë om ook die vyand wat teen my kom staan te verslaan
in Jesus se naam. Amen.